Vandag op Kook in Afrikaans wys ek jou om hierdie lekker mediterreense quiche te maak. Hierdie quiche bevat nie 'n kors nie en hy is maklik om te maak. Perfek vir 'n ligte maaltyd. So kom, laat ons kook. Jy gaan begin om jou prei te sny, wat ook bekend staan as 'n leek in Engels. 'N Prei het baie laag en sand sit gewoonlik in die laag. So kap hom op en spoel hom af. Jy gaan ook 'n rooi soetrissie opsny. Hier is 'n vinnige metode wat jy kan volg om hom op te kap. Sny albei kante af en sny een kant van die rissie. Vlek hom oop en sny nou die middelgedeelte uit. Jy kan natuurlik 'n ander kleur soetrissie ook gebruik in die resep. Het jy geweet dat paprika ook gemaak word van uitgedroogde rooi soetrissies? In 'n kastrol gaan jy olyfolie en een knoffelhuisie ingooi. Plaas daar die prei en soetrissie saam in en dan gaan jy dit braai vir omtrent 10 minute of tot sag. Sit dit aan een kant as dit klaar gebraai is om effens af te koel, terwyl ons aanbeweeg na die volgende stap. Gaan omtrent 3 aartappels benodig en hulle afskil. Jy kan ook patat gebruik in plaas van aartappels wat net so lekker sal proe. Sny nou die aartappels in dun skyfies. Jy kan hier ook 'n messie gebruik as jy nie 'n mandolin het nie. Ek het sommer my gietyster-pan gebruik om hierdie quiche in te maak. Hierdie panne is baie veelsuidig en kan op baie maniere gebruik word, van die vuur tot jou oond. Smeer die bodem met olyfolie en pak die aartappelskyfies nou in die pan. Jy kan 'n bietjie olyfolie nou bo die skyfies smeer. Plaas dan die aartappelskyfies in die oond en pak vir 20 minute op 180 grade. Vir hierdie resep gaan jy songedroogde tamaties benodig. Songedroogde tamaties is hoog in antioksidante as ook vitamin C. Die geur van hierdie tamaties gaan goed saam met die ander bestanddele van die resep. So kap hulle nou lekker fyn op met 'n skerp messie en sit dan een kant. Nou in 'n mengpak gaan jy vars room, eiers en jou speserye ingooi. Ek gaan die volle bestanddeellys vir jou in die beskrypsieboks plaas soos altyd. Klits al die bestanddele saam en gooi jou opgekapte songedroogde tamaties in en meng. Nou moet jou aartappels wat in die oond is al reg wees. Die aartappels behoort nou effens bruin gebak te wees en 'n bietjie crispy. Haal dit uit die oond uit en gooi 'n knippie sout en peper bo-op. Ons gaan nou ons groente wat ons vroeër gebraai het, bo-op die skyfies plaas en lekker uitsprei. Die volgende stap is om die eiermengsel bo oor te gooi. Jy kan sommer met 'n lepel nou weer die groente bietjie sprei sodat dit deeglik gedek is met die eier. Gooi nou geraspelde kaas bo en plaas in die oond op 175 grade en bak vir 40 minute. En daar het jy dit nou, 'n lekker quiche wat jy met 'n groenslaai kan bedien vir middagete. Deel hierdie resep met jou familie en vriende en dankie dat jy saam met my gekook het vandag. Tot volgende keer, groete by die huis.